In 'n sekere sin is om vir selfwerksaamheid te staan soos om teen die stroom op te swem. Dis tog so maklik om 'n sogenaamde bediende te kry om jou teekoppies na jou uit te spoel. Die loodgieter se slote word gegrawe deur die twee onwettige Zimbabwese immigrante. Die skatryk landsheer se nuwe praghuis word gebou deur die dagloner slypslapers wat by builders uitkamp. Daar word geboer met die arm by die bakkiefvenster uit en die werkers op die lande. Die boere in Pretoria Oos se sekuriteitskomplekse word opgepas deur die goedkoop Xhosa hekwagte. En die grootste Afrikaanse universiteit se nuwe kampus gaan gebou word deur Mamelodiërs, nie deur Oraniërs nie. Om polities vry te wees, gaan ons begin staan vir eie arbeid.